Goedemorgen broers en zusters en hartelijk welkom bij ons ochtenderedienst voor ochtend hier op Paasvrijdag. Ons is dankbaar voor allemaal wat samen met ons kan inskakel, ook van buiten die gemeente. Je is alkeen baie welkom om samen te luisteren en samen te beleef die op die kruisiging van ons Heere Jezus Christus vanuit die skrif uit. Ons vraag ook elkeen om weer eens die rechte stemming in te neem. Ons gaan nou eredienst hou. En hierdie eredienst moet ook tot opbouw wees van ons elkeens geloof, groot en klein, dat ons weer onder die diep indruk mag komen van die geweldige offerwerk van ons Heere Jezus Christus. Daar is slechts een afkondigingsrakende die offergaves. Die eerste collecte gaan vir die diakonie, die liefdegaves, en die tweede collecte is vir die instandhouding van die eredienst. Die eerste collecte kan jy inbetaal as moontlik asseblief by die diakoniese rekening. Die inligting is op ons Facebookblad en die tweede collecte by die kerkkas vir instandhouding van die eredienst. Ons gaan na die wotum en die seëngroet saam sing uit Psalm 8. Psalm 8 wat ook 'n profesie is oor die koms van Jesus Christus. En ons sing verse 3, 4 en 5 van Psalm 8. Wat is die mens dan dat hy aan hom gedink het, die mensekind wat hy so ryk beskenk het, met eer en heerlikheid is hy gekroon, skaars minder as die engele om die troon. En dan vers 5, hy laat hom heers tot aan die verste strande, gebied hy oor die werke van hy hande, hy het oor Heer dit onder hom gestel, dit hoor sy stem. En bewe voor sy bevel. Christus wat homself eerstens moes verneder om mens te word, en toe uitermatiglik deur God verhoog is, soos ons lees in Filippense 2. Ons sing van hierdie vernedering en verhooging van Jesus Christus in Psalm 8 vers 3, 4 en 5 na die wotum en die seëngroet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy laat nooit die werke van sy hande vaar nie. Maar hy bly getrou tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God onze Vader en onze Here Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou saam Psalm 8 vers 3, 4 en 5. Answer.
gaan nou ons algemene christelike geloof bely en dan spesifiek hoe wonderlik is die belydenis van dat Christus gekruisig het en dat hy gelei is en dat hy begrawe is. Ons fokus veral op hierdie dag op daardie gedeelte van ons belydenis en ons mag weer beleef hoe prakties en hoe aktueel ons belydenis in werklikheid is. Bely nou in julle harte saam soos volg. Ons glo in een God, die Almagtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een en wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het terwille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, het hy gelei en is hy begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo in een heilige algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop wat herinner aan die vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Broers en susters, ons het die afgelope week baie gehoor van die vervulling van die profete met die koms van Christus en gisteraand het ons ook gehoor van die vervulling van die wet met die koms van Christus. Nou die wet is nie vervang met die koms van Christus nie, die wet is vervul. Met ander woorde, dit waarheen die wet geroep het, het gebeur. Maar ons kan nie die wet afskryf nie, die wet bly nog steeds die vereistes wat God aan ons stel, sodat ons in dankbaarheid binnen sy verbond kan lewe. Christus self som het baie besonders op, wanneer hy sê, die wet gaan oor liefde vir God en liefde vir ons naaste. Daarom luister ons vanoggend op 'n besondere manier na die wet van die Here, met die wete dat Christus se sterwe ons verlos het van die vloek daarvan, ons opgewek het tot 'n nuwe lewe, en hierdie nuwe lewe word vir ons uitgestippel in die wet van die Here. Kom ons luister nou saam na Exodus 20, daarna gaan ons saam bid. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het, Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vreemdeling of jou vee wat in jou poorte is nie, want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag te gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God in jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Sy dienskneg of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of enigiets
wat aan jou naaste behoort nie. Tot zover, kom ons bid saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, U is waardig om geëerd te word, Here. En U is waardig, want U is groot en almagtig en U is God. Daar is niemand soos U nie. Ja, Here, U is regverdig en barmhartig, getrou en lankmoedig. En dit is wonderlik, Here, dat U Uself aan ons openbaar, sodat ons U mag beskryf in ons klein menslike woorde. Ja, Here, U gee ons U woord. En U verklaar dit deur die werking van U Heilige Gees. En ons dankie, Here. Selfs in hierdie tyd waar ons harte neergetrek is, waar die bekommernis nou werklik begin ophoop, Here. Ons het gehoor dat die grendeltydperk vir nog 14 dae aangaan. Ag Vader, wat gaan van ons word in hierdie land, as U U hand van ons moet weerhou? Here, ons wag op U. Alle skepsels wag, Here. Ons wag op die uitkoms wat U in U Vader hand bewerk. Ons weet, Here, U is besig. En ons weet nie altyd en ons verstaan nie altyd waarmee U besig is nie, daarvoor is ons te klein. Maar Here, ons vra nie kennis nie, maar ons vra vertroue. Vertroue op die raadsplan waarmee U die hele wêreld rig en bestuur. Vertroue nie op mense nie. Maar Here, dat U alleen sal voorsien. Maar Here, ons wag ook verder op die wederkoms van U Seun Jesus Christus. Weet ons sig en die skepping sig saam met ons. Gee ons geduld, Here, en geloof. En laat hierdie grendeltydperk vir ons 'n beproewenis wees wat ons dryf na U arms toe. Here, U ontneem ons nou van alle menslike hoop. En hoe wonderlik is dit nie, Here, want U gee vir ons goddelike hoop. Hoop wat nie op onsekerheid gebaseer is nie, maar hoop wat lewend is. En stuur die Gees as U wil is en hou hierdie hoop lewendig binne in ons. U was getrou aan U belofte aan ons voorvaders Abraham, Isaac en Jakob. U het by die hoogtepunt van die verbond U Seun voorsien om vir ons sondes te sterf. Daarom mag ons vertrou dat U getrou sal bly aan die eiendom wat U deur die bloed van Jesus Christus gekoop het en ook gereinig het. Here, gee dat ons harte nou gefokus sal wees, nie op 'n grendeltydperk of op 'n koronavirus nie, maar dat ons gedagtes sal fokus op die werk van U Seun Jesus Christus. Hy wat vir ons ewige vreugde en vrede bewerk het. Amen. Ons gaan saam sing ter voorbereiding vir die woordverkondiging uit Psalm 2 uit. Vers 3 en 4.
En hierso sien ons die heerlijkheid van Christus' regering boe die van mense sin. Durf jy dit waag om met my kracht te toos? Sal nietige stof my gesag ontwring? Kan mense ooit die Here ontneem van sy heerlijkheid? Of weerstand bied aan wie almagtig is? Ons sien my toren verdwaasde sterveling. Vergees wil jylle my rijksbestel weerstreef. Ek het my vors en dit is Christus gesalf. Wee wie omhoon, met ander woorde wee wie Christus probeer teëgaan. Op Sionsberg van heiligheid omgeef, waar hy sal heers en ewig sit en troon. En dan lees ons, sing ons verder, en ek die vors so hoog in mag en eer sal Gods besluit die wereld oor laat link. Ek self sê God, het u gegenereer, u is my seun, uit wie my beeldenis blink. Ons vertrou op die regering van Christus, en die regering wat hy verwerf het deur sy kruisdood en opstanding. Ons gaan Psalm 2 sing, vers 3 en 4, daarna gaan ons voort by die bediening van die woord. Ons gaan vanoggend saam lees uit Hebreërs 5 uit vers 1 tot 10 en dan verder uit Hebreërs 7 vers 11 tot 28. En dan gaan ons op 'n besondere fokus plaas op vers 26 en 27 van Hebreërs 7. Hebreërs 5 vers 1 tot 10 dan Hebreërs 7 vers 11 tot 28. Want elke hoëpriester wat uit die mens geneem word, tree ten behoeve van mense op en die dinge wat in betrekking tot God staan, om gawes en offers vir die sondes te bring, as een wat kan saamvoel met die onwetendes en dwalendes, omdat hy self ook met swakheid bevange is.
En daarom juist moet hij, net soos vir die volk, so ook vir homself vanweer die sondes offer. En niemand neem die waardigheid vir homself nie, maar hy wat deur God geroep word, net soos Aaron. So het Christus ook homself nie verheerlik om hoëpriester te word nie, maar hy het hom verheerlik wat vir hom gesê het, U is my seun, vandag het ek U gegenereer. So het hy ook op 'n plek gesê, U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Hy wat in die dae van sy vlees gebede en smekinge met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red, en ook verhoor is uit die angs. Hy, al wat was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het, en nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van ewige saligheid geword en is deur God genoem 'n hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Tot sover het Hebreërs 5 uit. Dan weer vanaf vers 7. As daar dan volkomenheid deur die Levitiese priesterskap was, want met die oog daarop het die volk die wet ontvang, waarom was dit nog nodig dat 'n ander priester moet opstaan volgens die orde van Melchisedek en dat hy dit nie volgens die orde van Aaron genoem word nie. Want met verandering van die priesterskap kom daar noodsaaklik ook verandering van die wet, omdat hy met die oog op wat of wie hierdie dinge gesê word, aan 'n ander stam behoort, het waaruit niemand 'n altaar bedien het nie. Want dit is volkome duidelik dat ons Here uit Juda voortgespruit het en met betrekking tot hierdie stam het Moses niks gesê van die priesterskap nie. En nog baie duideliker is dit as daar 'n ander priester opstaan na die ewe beeld van Melchisedek. Een wat dit genoem word het nie kragtens die wet van 'n vleeslike gebod nie, maar uit die krag van die onvernietigbare lewe. Want hy getuig, U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Want aan die een kant is daar die opheffing van die voorafgaande gebod weens die swakheid en nutteloosheid daarvan, omdat die wet niks volkome gemaak het nie, maar aan die ander kant is daar die invoering van 'n beter hoop, waardeur ons tot God nader. En vir sover dit nie sonder eedswering was nie, want hulle het sonder eedswering priesters geword, maar hy het met eedswering deur die eed wat aan hom gesê het, die Here het gesweer en dit sal hom nie berou nie, U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. In sover het Jesus van 'n beter verbond borg geword. En hulle het wel priesters geword in 'n groot aantal, omdat hulle deur die dood verhinder is om aan te bly. Maar hy, omdat hy vir ewig bly, besit 'n priesterskap wat nie op 'n ander oorgaan nie. Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Want so 'n hoëpriester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars en wat hoër as die hemele geword het, wat nie elke dag nodig het soos die hoëpriesters om eers vir sy eie sondes offers te bring en dan vir die van die volk nie, want dit het hy net eenmaal gedoen toe hy homself geoffer het. Want die wet stel as hoëpriesters aan mense met swakhede, maar die woord van eedswering wat na die wet gekom het, stel die seun aan wat vir ewig volmaak is. Tot sover vers 26, want so 'n hoëpriester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars is, en wat hoër is as die hemele geword het, wat nie elke dag nodig het soos die hoëpriesters om eers vir sy eie sondes offers te bring en dan vir die van die volk nie, want dit het hy net eenmaal gedoen toe hy homself geoffer het. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, die boek Hebreërs gaan uitsluitlik oor Christus die hoëpriester. Nou Hebreërs is 'n preek wat geskryf is en dit openbaar God se regverdigheid en God se barmhartigheid in Christus. Christus openbaar God se regverdigheid in die opsig dat hy God se haat en sy woede vir die sonde op homself geneem het. Helse pyn en lyding het hy ervaar
toe hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? Christus is deur God verlaat, sodat ons nooit weer God verlate hoef te wees nie. Besonder vertroosting in hierdie tyd self, nie. Verder sien ons in Christus God se barmhartigheid. En dit is juist met hierdie gedagte wat ons voortgaan met ons prediking oor die lyding en sterwe van Christus waarop ons sal deur die res van hierdie week gefokus het. Vanweë die offer van Christus deel ons in God se barmhartige genade. Ons dra nie meer die gevolge van die sonde nie, want Christus het dit reeds gedra. Ons is versoen met God deur die werk van die hoëpriester. Besonders wanneer ons na hierdie gedagte van versoening gaan kyk, dan hoor ons Christus se tweede laaste sin aan die kruis. Dit is volbring. In die Grieks tetelestai. Dit is letterlik 'n rekenkundige term wat op 'n rekening geplaas word om te sê die rekening is betaal, dit is afgehandel. En in hierdie woorde weer klink Christus se werk as hoëpriester. Dit is die ontknoping van die spanningsvolle afwagting van die koms van die Messias sedert Genesis 3. In die gedeeltes wat ons gelees het, beskryf die skrywer ons die versoening wat die hoëpriester bewerk het, nog meer intens. Die skrywer fokus nou op wat Christus se werk as hoëpriester werklik is. Hy is hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Nou wat het dit met ons versoening in Christus te doen? Hoekom kon slegs hierdie een priester versoenings bring? In die werk van die hoëpriesters in die Ou Testament kon dit nie bewerk nie. Geliefdes, deur woord en gees verkondig ek aan julle Christus die hoëpriester. En ons fokus op twee sake wat vir ons baie mooi uitstaan uit die teks uit, die onderskeid van Christus se hoëpriesterskap ten opsigte van die Ou Testament en die betekenis van Christus se hoëpriesterskap ten opsigte van die orde van Melchisedek. En om hierdie punte juist baie mooi te kan verstaan, moet ons ook fokus op die hoëpriesterskap van Melchisedek. Nou oor die hoëpriesters van die Ou Testament het ons nou al baie gehoor. Vanuit Aaron se stam, die stam van Levi, is hulle aangestel. Ons lees dit in Numeri 18 vers 8. Verder het die Here met Aaron gespreek, ek self het jou die diens van my offergawes gegee, wat betref al die heilige gawes van die kinders van Israel, aan jou gee ek dit as 'n aandeel, en aan jou seuns as 'n ewige insetting. God stel die priesters aan in die Ou Testament om die ongeregtigheid van die volk te dra. Op die priesteramt van die Ou Testament lê die verantwoordelikheid van die versoening van sondes. Dit was inderwaad in 'n werklikheid 'n noodmaatreël wat ingestel was sodat daar voortdurend betaling gemaak kan word vir die sondes van die volk. Maar wat nog meer besonder is, die priesterskap van die Ou Testament is besig om die fondasie te lê vir die koms van die Messias. Maar met die koms van die priesters in die Ou Testament druk die skoen nog steeds. Want daar is een groot probleem, broers en susters. Die priesters van die Ou Testament was mense soos ek en jy. Mense uit die stam van Aaron wat ook swaar gedra het aan die sondelas van Adam. Ons lees dit in hoofstuk 5 vers 3 wat ons saam gelees het. En daarom juis moet hy, net soos vir die sonde van die volk, so ook vir homself vanweer die sondes offer. Hierin sien ons dat die priesteramt van Levi nie 'n volhoubare opsie was nie. Hoofstuk 7 vers 11 dra by tot hierdie gedagte. Hoekom moes daar 'n ander priester opstaan as die Levitiese priesterskap genoeg was? Word die vraag gevra in hoofstuk 7 vers 11.
Interessant as ons gaan kyk na die woorde 'n ander priester. Wanneer ons na die Griekse bewoording gaan kyk, is die prediker van Hebreërs besig om 'n drastiese onderskeid te maak. Letterlik staan hier 'n ander priester wat duidelik onderskei is van die Levitiese priester. 'n Duidelike kontras word gestel tussen Christus se hoëpriesterskap van die Nuwe Testament en die Levitiese priester van die Ou Testament. En hierdie kontras, hierdie verskil, sien ons duidelik in die feit dat Christus hoëpriester was volgens die orde van Melchisedek. Om dus hierdie onderskeid te kan verstaan en kan verstaan waarmee die prediker in Hebreërs besig is, moet ons gaan kyk na wie Melchisedek was en hoekom hy belangrik was. Nou oor Melchisedek openbaar die skrif op die oog af nie baie nie. Slegs in 3 boeke van die Bybel lees ons oor die hoëpriester. Ons lees van hom in Genesis 14, Psalm 110 en dan ook grootliks in die boek Hebreërs. Oor sy ooreenkoms met Christus se priesterskap is Hebreërs baie duidelik. Maar oor sy persoon lees ons eintlik maar min. Genesis 14 vers 18 gee wel 'n kort oorsig oor wie hierdie man Melchisedek was. Daar lees ons Melchisedek, koning van Salem en priester van God die Allerhoogste, het vir Abraham kos en wyn gebring. 2 sake staan vir ons uit in hierdie inligting wat vir ons gegee word. Die koning van Salem en priester van God, die Allerhoogste. Nou hier is die eerste besondere betekenis van sy priesterskap of van sy lewe. Hy was hoëpriester en hy was koning. Hy het 2 ampte bekleë. Die koning van Salem, hierin word alreeds 'n deel van Christus se werk in hom openbaar. Die Hebreëse woord vir Salem beteken vredevol en Salem was die eerste naam vir Jerusalem gewees. Jerusalem wat letterlik beteken fondasie van vrede. Met ander woorde, Salem is waar Jerusalem vandag is. En so was Melchisedek die koning van Salem, die koning van vrede. Verder lees ons in Hebreërs 7 vers 2 dat hy die koning van geregtigheid was. Plaas van dat hy die ongeregtigheid van die volk moes dra, het hy die geregtigheid van God gedra. Net 'n saakie wat ons in gedagte moet hou, broers en susters, is dat Melchisedek het na Abraham toe gekom nog voordat God met hom 'n verbond gesluit het. Nog lank voordat Israel Kanaan in besit sou neem en nog lank voor Dawid Jerusalem as politieke en godsdienstige hoofstad van Israel sou aanwys. Melchisedek was koning onder heidene, onder goddeloses. Nog geen Juda uit wie se stam hy kon gebore word om koning te wees nie. Abraham se kinders was nog nie eens gebore teen hierdie tyd nie. Verder was hy priester van God die Allerhoogste. Dit is weer eens woorde wat onderskeid tref. Nie die priester uit die stam van Levi volgens wetlike orde nie. Melchisedek toon geen bande eers met die geslagsregister van Abraham nie. Maar hy is priester vanuit God se ordelike aanstelling, nie uit 'n geslagtelike aanstelling nie. Priester in 'n goddelose land, Salem. Nou wat is die punt van dit alles, broers en susters? Hoekom moet ons hierdie weet en hoekom maak die Hebreërs skrywer hierdie sterk onderskeid in die priesteramp? Die Hebreërs prediker maak 3 punte oor presies watter priester moes kom om waarlik hoëpriester te kon wees. Eerstens, soos ons gehoor het, moes hy die koning van geregtigheid wees. En die hoëpriester mag daar niks wees wat nie reg is nie.
Hy moet sonder sonde wees. Die tweede Adam waarvan Paulus in 2 Korintiërs 15 praat. Die tweede Adam, soos wat die mens was voor die sondeval. Sonder sonde, Jesus van gerechtigheid. Tweedens in Hebreërs 7 vers 2 lees ons, hy moes koning van vrede wees. Nou die profesie van Jesaja 9 vers 5 word hierin voltrek. Want een kind is voor ons gebore, een seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer. Hy is koning ook, en hy word genoem wonderbaar raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors, koning van vrede. Derdens, een priester en koning wat ewig is, en wie nooit weer soos die Levitiese priester vervang hoef te word nie. Ons lees het in Hebreërs 7 vers 23 en 24. Drie sake som vir ons die lyne tussen Christus en Melchisedek op. Ons het 'n priester en 'n koning nodig wat uit die orde van Melchisedek aangestel is. Let wel, nie uit 'n geslagsregister nie, maar uit 'n orde soos wat Psalm 110 vers 4 profeteer. Nou ja, Christus was gebore uit die stam van Juda, die koningsstam. En dit kragtens 'n eed wat God gemaak het, nie uit geboorte nie, maar volgens 'n eed of 'n belofte. Broers en susters, ons moet nou fokus. Hier is baie inligting om op te neem. Die Hebreërs prediker spoor ons juis in hoofstuk 5 vers 14 aan om hierdie vaste kos te kan inneem, sodat ons ten volle die kruiswerk van Christus kan verstaan. Christus se hoëpriesterskap maak die lyne, die betekenis van Melchisedek se priesterskap volmaak. Die drie eienskappe waarop ons nou net gefokus het van Christus se hoëpriesterskap was absoluut noodsaaklik vir ons versoening. Dit beklemtoon, Christus is die enigste een, is die enigste hoëpriester wat versoening kon bewerk het. Daarom word Christus onderskei van sommer net nog 'n Ou-testamentiese priester. Sy onderskeid beklemtoon sy volmaaktheid en ewigheid as hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Nou broers en susters, dit is 'n besondere gedagte as ons verstaan dat Christus nie net sommer enige iemand was wat nader gesleep is nie. Dit maak die gebeurer om die kruis vir ons baie prakties en betekenisvol. Ons Vader het vanaf Genesis 3, van die sondeval, alles haarvlyn beplan om die perfekte versoeningsplan op te trek. 'n Versoeningsplan met ewigheidswaarde in die ewige hoëpriester en koning, wat tot vandag toe vir ons betekenisvol is. Nie uit 'n tradisionele register of geslagsregister nie, maar dit is die punt. Hy is vanuit die belofte van God. Die belofte wat ons al in Genesis 3 van lees, hy sal jou die kop vermorsel. Daar is al geprofeteer oor die priesterskap van Christus volgens die orde van Melchisedek. En hierdie gedagte wat ons noodsaak, en hierdie gedagte noodsaak ons, om dan te gaan kyk na die betekenis van Christus se hoëpriesterskap. Vanuit hoofstuk 7 vers 25, as ook hoofstuk 5, word die betekenis van Christus hoëpriesterskap vir ons saamgevat. Sy ewige priesterskap en koningskap is die rede waarom Christus ons, wat verlore mense was, kon red. Volkome kon red. Dis 'n besondere gedagte, broeders en susters, omdat Christus volgens die orde van Melchisedek priester was, sê dit vir ons dat hy perfek is. Koning van geregtigheid, as koning van geregtigheid, dat hy heers
oor dit wat reg is en dat hy in homself sonder sonde is, kon hy vir ons volle geregtigheid by die Vader gaan bewerk. Dit was nie nodig dat hy eers vir sy eie sondes hoef te offer nie, soos wat die Levitiese priesters moes gedoen het nie. In hoofstuk 7 vers 26 lees ons van Christus se volmaaktheid. Hy het na liggaam en siel as regverdige vir die onregverdiges gelei. Hy het vir ons gelei. So belou ons ook vanuit 1 Petrus 3 vers 18. Geliefdes, hierdie is in wese so prakties uiteengesit. Christus is jou hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Dit beteken dat jy 'n hoëpriester het wat ewig en volmaak is, wat vir jou sondes ten volle kon betaal, omdat hy die regte, perfekte persoon was om dit te kon doen. Die regte persoon. Daarin lê die betekenis van Christus se hoëpriesterskap volgens die orde van Melchisedek. Daarom hoef ons op geen ander plek of middel versoening te gaan soek nie. Maar Christus kan volkome red die wat deur hom tot God gaan. Nou Christus se amp as hoëpriester volgens die orde van Melchisedek het nie gestop aan die kruis nie. Dit is nog steeds aan die gang. Eenmaal het hy gered en bewerker van ewige saligheid geword, lees ons in hoofstuk 5 vers 9. Deurlopend tree hy vir ons in by God. Lees ons dan verder in hoofstuk 7 vers 25. Christus se amswerk as hoëpriester volgens die orde van Melchisedek het nie gestop met sy hemelvaart nie. Christus se werk as hoëpriester bly vir ons intree by ons Vader wat in die hemel is. Hy stel ons gedurig in gebed voor sy hemelse Vader. Hy bid vir ons en sy gebede word verseker beantwoord, omdat hy tot God nader as ewige en volmaakte priester. Daar is egter nog 'n laaste betekenis van Christus hoëpriesterlike werk. En dit het te maak met ons priesterskap en koningskap. Die praktiese uitwerking van die kruis en opstanding van Christus in ons lewe. Omdat ons deur Christus se offerwerk versoen is, daarom is ons ook nou priesters en konings. In 1 Petrus 2 vers 9 lees ons hiervan, maar julle, broers en susters, is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. 'n Koninklike priesterdom, die am van Christus as koning en priester volgens die orde van Melchisedek, vloei deur hom na ons toe. In 1 Petrus 2 vers 5 lees ons verder wat die taak van ons priesterskap is, om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Hoor wat sê Petrus, broers en susters. Ons is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. Wat beteken hierdie dag vir jou? Wat beteken die kruisiging van ons Here Jesus Christus vir ons? As priesters verkondig ons die hoëpriesterskap van Christus wat ons weer versoen het met God. Verder stel dit ons totaal in diens van die hoëpriester. Ons hele lewe is 'n dankoffer. Ons gaan na hierdie lewe regeer saam met Christus oor alle skepsels. 'n Uitverkore slag, 'n koninklike priesterdom, nie uit die geslag van Levi of Juda nie, maar omdat ons kragtens die werk van die hoëpriester volgens sy eed, 'n belofte so aangestel is. Broer en suster, jy is priester en koning. Jou priesterskap en koningskap is daarop gerig dat jy Christus, die hoëpriester en sy werk, spesifiek wat hy vandag gedoen het,
en alles wat jy doen, verkondig en uitleef. Juist in hierdie tyd waarin ons lewe, dat ons verkondiging van Christus se hoofpriesterskap ons verkondiging nie sal stil maak nie. En dat Christus se hoofpriesterskap volgens die orde van Melchisedek ons daarvan ook verseker dat ons nie geskei kan word van sy liefde wat vir ons is in Christus Jesus nie. Nie eers 'n siekte kan ons daarvan skei nie. Offer jy jouself vir Christus op as 'n dankoffer, of is ons te besig met ons eie dinge, is ons te besig om bekommerd te wees wat in die toekoms gaan gebeur met hierdie grendelstaat, wat met corona en COVID-19 gaan gebeur. Baie keer in hierdie tyd moet ons priesterskap en koningskap maar tweede kom. In Filippense 3 vers 8 bely ons dat om Christus te ken oortref alles in waarde. Dit oortref selfs die waarde of 'n grendelstaat nou opgehef sou word of nie. Hebreërs 5 vers 12 tot 14 spoor ons aan om elke dag in ons ambt van priester en koning te groei. Ons kan nie gemaklik wees om net die basiese betekening van versoening te weet nie. Maar ons moet hierdie versoening leef, broers en susters. Om jouself op te offer ter wille van Christus se geregtigheid. Christus alleen, nie myself nie, nie my eie bekommernisse nie, maar eerstens Christus, eerstens op hom vertrou. Hy is ons koning. Die koning van vrede, wat ewig oor ons sal heers. Dan leef ons in die versoening wat Christus bewerk het. Dit is volbring. Met die woorde bevestig Christus sy hoëpriesterskap uit die orde van Melchisedek. Christus bevestig dat in sy hoëpriesterskap alleen is daar volkomenheid. Omdat sy eenmalige offerwerk ware versoening tussen God en ons bewerk het. Sy priesterskap behels dat hy soos 'n lam na die slagplek gelei is en by die misdadigers gereken is. Ons word vir altyd deur hom volmaak, omdat hy die ewige en ware hoëpriester is. Jy word geroep deur sy versoeningswerk as priester en koning, nie om offers van versoening te bring nie, maar om offers uit dankbaarheid te bring, want hy, die lam van God, is jou hoëpriester en ewige koning van geregtigheid. In Christus is ons amswerk ook ewig, amswerk wat nie gekeer kan word deur 'n grendelstaat of deur 'n COVID-19 virus nie. Christus se hoëpriesterskap laat ons roep en uitsien na die wederkoms van Christus, waar ons as konings in die nuwe bedeling gaan leef en regeer. As priesters gaan ons voor God staan en hom ewig loof en prys. Ons gaan nie van mekaar en van God geskei wees nie, maar in volmaakte erediens gaan ons as priesters ons offers tot hom kan bring. Die losprys was u bloed, wat u vir ons gestort het, waardeur ons rein gewas, 'n priestervolk geword het en konings in die ryk van onverstoorbare vrede, om God te dien en eer in eindelose ewighede. Amen. Broers en susters, ons gaan nou saam sing uit skrifbruiming 5-3 of skrifbruiming 8, soos dit in die swart psalmboeke of op die GKSA se psalmtoepassing opgeteken is. In psalm 8 is die beruiming van Openbaring 5 vers 9 tot 14 en ons gaan daarom besonder die woorde sing wat ons, waarmee ons ons preek afgesluit het. Ons sing eerste vers 1 en 2, aan u, o lam van God, 'n nuwe lofgesang, want u is waardig om die wonderboek te ontvang en oop te breek die boek van toekoms en verlede en wat word geskryf van Gods verborgenhede. U is waardig, u alleen, omdat die werk volbrag is, toe u as offer vir ons sondeskuld geslag is. Ons sing nou saam as kerk van Christus van die priesterskap van Christus volgens die orde van Melchisedek. Ons gaan eerste saam sing
Skrifbrewing 5-3 of 8 vers 1 en 2, en daarna gaan ons saam bid, en als ons saam gebid het, gaan ons verse 3, 4 en 5 verder sing. Ons almagtige God en hemelse Vader, U is waardig, U alleen, U Seun wat die offerskuld betaal het, die volle som gebring het, wat homself opgeoffer het vir ons, sodat ons 'n priestervolk kan word en konings in die ryk van onbreekbare vrede. Ja, Here, ons koningskap en ons priesterskap word in hierdie tyd beproef. Ons elkeen wat 'n taak het op hierdie aarde om U te dien en eer. Ons dankie, Here, dat ons dit op hierdie manier mag doen. Dat ons so mag inskakel om eredienst te kan hou. Here, gee dat die verkondiging van die woord sal versprei en dat juis in hierdie tyd van beproeving en donker tye die lig van die kruisdood en opstanding van U Seun Jesus Christus al hoe helderder sal skyn. Ons lewe is ewig en in U hande. Ons is U eiendom. Here, maak met ons soos wat U goed dink, sodat U daardeur geëer kan word. Want dit wat U met ons doen is goed. En dit is tot versterking van ons geloof. Gaan saam met ons deur hierdie dag.
Ja, Here, elkeen wat op hierdie dag eensaam en alleen is, gee dat die kruisoffer van u seun vir hulle ook hoop sal bring, dat ons nooit meer alleen is nie, en dat niks ons van die liefde kan skei nie. Vul die eensaamheid met u teenwoordigheid. En so elkeen van ons, gee dat vandagse prediking ons ook in die hoop sal bou, om op alleen op u te vertrou. Maar ook Here, dat vandagse prediking ons ook in besonder sal laat uitsien na ons eredienste vir Sondag. En Here, ons verlang na mekaar. Ons verlang na ons broers en susters in Christus. Gee Here, dat ons nie gemaklik sal word in op hierdie manier nie, maar dat hierdie manier ons sal bly beproef, sodat ons sal uitsien na die dag wat ons gemeente weer fisies by mekaar kan kom, om u te kan loof en prys. O Vader, in kinderlike afhanklikheid bid ons vir die spoedige koms van daardie dag, dat hierdie grendelstaat opgehef kan word, sodat ons kan dien en eer elke Sondag, elke dag van ons lewe, rustig kan voortgaan met die werk en die taak wat u vir ons op aarde gegee het. Ons bid, Here, gee ons ons daaglikse brood in hierdie tyd. Toon ons die grootheid van u mag, maar nogtans nie ons wil nie, maar laat u wil geskied in die hemel en net so ook op die aarde. In die naam van Christus, ons koning en hoëpriester, bid ons dit. Amen. Ons gaan verder sing uit Skrifbrenging 5-3, vers 3, 4 en 5. Die ganse skepping sing met krag van jubeltoon. Met ander woorde, wanneer ons met krag van jubeltoon sing, beteken dit is 'n jubel wat kragtig is. Aan hom wat heerlik is, hoog op die wêreldtroon, en aan die Lam van God self, ewige skeppingsheere, sy ewig lof en prys en krag en roem en ere, met amen, amen, het die gerubs opgesweewe, die oudstes het aanbid voor hom wat ewig lewe. Skrifbereiming 5-3, vers 3, 4 en 5. Oh,
Verhef julle harte tot God, ontvang die seën van die Here en gaan hier vandaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Amen. Broers en susters, skakel asseblief om Sondag 9 uur weer in vir die oggend erediens. Daar sal nie vanaand 'n antwoorddenking wees nie. Geseënde dag vir u. Totsiens.